all glory be to you. Be our desire. Even in the trial, may we suffer in such a way that glorifies you. Thank you, God, that we can give to you tonight as well, Father. Thank you that you've given us a means to some kind of an income. God, thank you that you're our provider and that you carry us, even though things might look terrible. You are still our source. So we honor you tonight and we lift you up. Thank you that you are present in every moment and every day. Be glorified tonight in Jesus' name. Yes. Thank you.
In the goodness of
will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Thank you.
Here ons Here. Sal ons ooit die heiligheid kan begryp? Here, wat kan staande bly in die heiligheid? Here, wat kan staande bly? Here, nie eers die dienende wesens, nie die ouderlinge bly staande voor u troon. Here, die dienende wesens moet hulle self bedek en toemaak. Net deur te sê, heilig. Here, soos die ouderlinge hulle krone voor u neerlê. Kan hulle nie anders as om u heiligheid te beleef nie, Here. Want wanneer ons die heiligheid beleef, Vader, wanneer ons die heiligheid ervaar, kan ons nie anders as om laag voor u neer te buig met die wete, Here, ons het u genade so nodig nie. Here, ek vra dat u ons vanaand sal vergewe as ons dink heilig is net 'n woord. Here, mag u ons genadig wees as ons dink heilig is net 'n frase wat in die Bybel staan. Here, wees ons genadig as ons dink ons het nodig om heilig te wees want u is heilig en ons maak eintlik niks daarvan. Here, hoekom word blindes se oë oop in u teenwoordigheid? Here, hoekom word dowe se ore oop in u teenwoordigheid? Here, hoekom word mense gesond? Hoekom is daar deurbraak in u teenwoordigheid? Want u heiligheid verdryf die duisternis. En Here, ons wil vir 'n oomblik kom, ons wil die heiligheid net kom uitnooi. Here, vir 'n oomblik wil ons stil word voor u en ons wil erken. Ons wil u teenwoordigheid erken in hierdie plek. Lord, we want to acknowledge your presence in this place. And thank you for your grace that accompanies your holiness. Voordat ons in die woord klim, ervaar ek in my gees, daar is iemand wat met die Here praat en sê, Here, ek weet nie of moet ek dit doen nie. Ek het nodig om 'n besluit te maak en jy wil graag die Here eer in dit. Maar saam met dit voel ek ook dat jy is half keelvol, jy is fed up vir die omstandighede. Maar ek hoor hoe sê Vader, nee. Dit is nie nou vir jou tyd om op te gee nie. Dit is nie nou tyd vir jou om handdoek in te gee nie, of in te gooi nie. Ek het jou beloof in my woord, my kind, nooit sal ek jou begewe, nooit sal ek jou verlaat nie. Probeer nog 'n keer. En ek word herinner hoe
hoe Jesus op die oever gestaan het en die disciples in die skuit was en gesê het, hulle al enig iets gevang en het gesê nee vir die hele aand niks. En Jesus het gesê, gooi hulle net aan die ander kant. En hulle was gehoorsaam. En hulle het 'n rekord vangs gehad. Partykeer het ons nodig om net gehoorsaam te wees in die klein goedjies wat die Here van ons vra. Klein verstellingkies toe by einde van die dag groot resultate. So Heer, ons eer U vanaand vir U woord. Ons sê dankie Here dat U 'n waarmaker is van U woord. Here, dank dat ons vanavond as die kinders die voorreg het om rondom die woord te kan kuier en net te kan hoor wat op U hart is. Here, ek kom verklaar my afhanklikheid van U en ek vra Here dat U my sal kom gebruik ten spyte van. Here, ten spyte van hoe ek moontlik die woord mag interpreteer, hoe ek dit mag verstaan. Here, mag U waarheid vanavond gespreek word. Here, dankie dat ek kan bid en vra dat U elke gedagte gevange sal neem. En dat ons dit kan rig op U. In Jesus se naam. Amen. Amen. Geliefdes, jy is so welkom die sitplek te neem. Baie dankie aan biddingsspan en tegniese span. Geliefdes, ook baie welkom van my kant af, ook diegene wat online ingeskakel is. Baie welkom. Ek hoop U geniet die diens saam met ons. En jy is ook welkom om by die huis so lank nagmaal elemente gereed te maak, soos wat ons saam nagmaal gaan gebruik vanaand. Nou, ek weet nie van u nie, maar was u al ooit in 'n gesprek betrokke waar iemand 'n story of 'n grapie vertel? En hierdie persoon het net 'n manier om iets oor te dra wat jy net verstom is. Jy skater eintlik van die lag. Die grappie is eintlik nie so snaaks nie, maar die manier hoe die persoon hierdie ding oordra, die manier hoe hierdie persoon praat en vertel, kan nie anders as om net te lag nie. En dit gebeur partykeer. Jy sit in 'n gesprek en 'n persoon is besig om 'n grappie te vertel. En hierdie persoon vertel en vertel en praat en jy hang aan die lippe van hierdie persoon. En jy sê vir jouself na die grappie vertel is en almal skater van die lag. Ek moet hierdie grappie onthou. Ek moet hierdie onthou. Nou gaan jy huis toe. En soos wat jy by die huis is, oefen jy hierdie grappie en jy herhaal hom konstant in jou gedagtes, want ek moet hom net nie vergeet nie, en jy staan voor die spieël en jy gebruik verskillende stemtone om sekere goed oor te dra, en jy gebruik handgebare en jy vertel tot die grappie vir jou hond. En uiteindelik kom jy in 'n situasie waar die omstandighede of die situasie dit daartoe leen dat jy hierdie grappie kan vertel. En so waar as wragtig. Jy gee jou alles. Jy vertel, jy raak amper blou soos wat jy praat, want jy vergeet partykeer om asem te haal. Maar jy raak amper blou soos wat jy vertel, en jy kan nie wag vir die mense om hierdie vreugde te beleef wat jy beleef het toe jy die grappie gehoor het nie. En jy klaar vertel. En mense vang nie so lekker wat jy sê nie. Dit lyk amper soos die volgende. Vang gaan. Dit lyk soos dit. En mense verstaan net nie altyd nie, of hulle vang nie die grap nie. Dit is soos, ek het hom, hier kom hy. En ons mis partykeer die hoogtepunt van dit. Nou, ek raak groen teenoor mense wat hierdie gawe het om 'n grappie te vertel en almal lag. Ek word groen, want dit het al gebeur. Gisteraand was ek in 'n gesprek gewees en ek het iets gedeel. Nou, my grappies is regtig nie die beste nie, maar ek het iets gedeel en die persoon is net... En net die persoon langs aan my vertel ook 'n grappie en het was regtig nie so great nie en almal lag. En ek is soos...
Ek verstaan nie. So ek raak partykeer 'n bietjie groen teenoor iemand wat so lekker stories en grappies kan vertel. En partykeer sal mense na jou kyk en dink jy kom van 'n ander planeet af. En ek het verlede week het ek teenoor die gemeente bely dat ek die Saterdag vir 'n paar mense op die pad gevra het, is jy dom? En ek het vanaand se boodskap amper getitel, is jy dom? Toe besef ek, ek mag dalk môre by die kantoor kom en dan gaan hulle vir my sê, jy was dom, jy het nie meer 'n job nie. So, ons gaan dit net so klein bietjie anders verwoord vanaand. Of jy is besig om 'n story te vertel vir, kom ons sê, 'n kind. Jy het nodig om hierdie baie, baie belangrike beginsel oor te dra. Soos ons vat byvoorbeeld die story van die seun en die wolf. Hierdie seun gaan in die woud in en hy roep wolf, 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 wolf en almal pak hulle goed op en hulle storm na die seun toe en hier is nie 'n wolf nie. En so weet ons wat op die einde van die dag gebeur. 'N wolf het werklik hierdie kind gevang en die mense het hom nie geglo nie. So die beginsel wat jy probeer oordra teenoor hierdie kind is moenie jok nie. Reg? En al wat hierdie kind kan vaskyk, hoe die wolf gelyk. En ons mis partykeer die belangrike deel van dit wat ons probeer kommunikeer. Nou, wanneer dit gebeur met my, dan begewe my moed my heeltemal. Dan voel ek partykeer soos ek gaan net ophou om snaaks te probeer wees. Ek gaan ophou om stories te probeer vertel. Ek sal preek en klaar. Ek gaan nie probeer om mense te entertain met enige stories of so aan nie. As jy enigiets wil oordra, preek. As jy wil snaaks wees, preek. Verstaan? So my moed begewe my partykeer as ek in 'n baie gemaklike situasie sit saam met iemand en iets vertel en dis net blank. En ek is baie dankbaar dat dit nie net met my gebeur nie. Baie dankbaar daarvoor. Ek het gevind so in my voorbereiding dat dit met Jesus ook gebeur het. Hy het ook met mense gepraat, het ook koninkryk beginsels probeer leer en oordra. En dan sal die mense net. Nou, ek wil vanaand met die gesels rondom die gedagte, dowe blindes. Hy weet die monkey, see no evil, hear no evil, speak no evil. Partykeer gaan ons as gelowiges so deur die lewe. Veral wanneer dit kom by koninkryk beginsels. En geliefdes, ek dink ons almal was al blind gewees of doof gewees vir die werk van die Here. Ons almal was al op 'n plek gewees waar ons miskien dit wat God vir ons wou oordra gemis het. Ek dink ons almal het al op 'n plek gekom waar ons gewonder het, Here, waar is U dan in die Here al lank al gepraat? Maar ons hou onsself partykeer doof. Ons hou onsself partykeer blind vir God se genade en sy seën. Ons wonder soms waar die Here is, ons wonder soms hoekom ons nie sy stem hoor nie. Ons bevraag self soms partykeer hoe die Here met ons werk in hierdie seisoen waarin ons self bevind. Selfs Jesus se disippels het nie aldag verstaan wat Jesus probeer oordra het nie. En as jy gaan na Matteus 13 toe, weet ons die gelykenis van die saaier is in daardie gedeelte. En ons het almal gehoor hoe hierdie verhaal loop. Wat Jesus gepraat het, weet, die saad het op goeie grond geval, en die saad het tussen rotse geval, en die saad het in die pad geval, en die saad het tussen onkruid geval, en ons weet wat hier gebeur het, maar wat vir my baie interessant was, baie, baie interessant, en ons gaan die gelykenis optel vanaf vers 10 af. Amper lees ek vir die verkeerde hoofstuk, se vers 10, dat ons 'n ander preek gehad. Ok, Matteus 13 vers 10. Sy disippels kom toe na hom toe en sê, waarom gebruik u altyd sulke diepsinnige gelykenisse as u met die mense praat? Ek kan net dink, hierdie ouens se gedagtes was lekker deur mekaar. Het al kop gekrap en gewonder, Here,
Plek praat u net regheid met ons. Plek sê u net, dis hoe dit is. Nou kom u met allerhande klomp storiekies en goeikiekies en nou moet ons probeer uitfigure wat hier uit aangaan en op die einde van die dag sit ons net met meer vrae as enigiets anders. Jesus, hoekom gebruik u sulke diepsinnige gelykenisse om met die mense te praat? En Jesus antwoord hulle in vers 11 en 12 en ek gaan nie daar stil staan vanaand nie, maar hy sê in vers 13 en dit is asof hy vir hulle 'n lesie probeer leer voordat hy vir hulle die antwoord gee. En in vers 13 sê hy vir hulle, ek praat met hulle by wyse van gelykenisse, want hulle kyk en tog sien hulle nie, en hulle hoor, maar tog luister en verstaan hulle nie. Die profesie van Jesaja word in hulle geval bewaarheid. Julle sal my woorde hoor en tog nie verstaan nie. Julle sal sien wat ek doen en dit tog nie werklik begryp nie. Ja, die hart van hierdie volk het verhard en hulle hoor swaar met hulle ore. En hulle het hulle oë toegemaak sodat hulle nie dalk met hulle oë sien en met hulle ore hoor en met hulle hart begryp en tot bekering kom en hulle en ek hulle gesond maak nie. Hier is baie harde woorde. Ons sien hier dat die disippels nie verstaan het wat Jesus gedeel het nie. Hulle vra hom waarom hy altyd op so 'n manier moet kommunikeer. Hoekom moet hy koninkryk waardes en beginsels op so 'n manier oordra? Kan hy nie net reguit wees nie? Wel, daarom was Jesus se antwoord nie hier in sirkels gewees nie. Ons weet, Jesus het baie keer vrae met vrae beantwoord, maar gelukkig hier het hy reguit vir hulle gesê, Here, hoekom praat u so? Want, dis die rede. En het is amper asof Jesus aspris was met hierdie gelykenis wat hy gedeel het, dat die mense nie regtig verstaan nie. En ek dink baie keer wanneer God met ons praat, kyk, God praat reguit. Ons hoor partykeer bietjie wonky. Maar ek dink partykeer is ons op so 'n plek dat wanneer God praat, ons nie verstaan nie. Want ons het so lank ons ore doof gehou. Ons het so lank ons oë blind gemaak. Sien, ek is oortuig daarvan dat daar 'n paar goed is hier wat Jesus aangespreek het en wat natuurlik ook geldig is vir ons vandag. Soms is ons so verward oor wat die Here sê of selfs wat hy nie sê nie. Want ons as mens is snaaks. Ons probeer goed so interpreteer en so verstaan en analiseer dat ons fokus tot op wat God nie sê nie. Weet, ons vra, Here praat met my, en dan praat hy, en dan, vir 'n oomblik dan sê van, nee, maar wag. Wat het die Here nou eintlik nie gesê nie? En ons maak het baie keer vir onsself so ingewikkeld. En soms vind ons dat die seisoen waarin ons is, nie sin maak vir waar ons trek in ons lewe nie. Ons voel baie keer dat die seisoen waar ons is, net nie sin maak nie. Die manier hoe die Here met ons praat, die manier hoe hy met ons werk, die manier hoe hy nie met ons praat nie. En dit maak ons so negatief. Dit beïnvloed ons wandel met die Here so, dat dit vir ons partykeer voel, die Here is net ver weg. Maar raai wat, soos Pastor Wiekus vanoggend ook gesê het, sy naam is naby. Hy is God Immanuel. Dit is ons harte wat van God verwyder word. Nie hy van ons nie. Ons word soms raad op, ons raak negatief en ongelukkig wanneer ons in hierdie seisoene sekere dinge toelaat, dan word ons diegene wat kyk en nie sien nie. Ons word die wat hoor en nie luister nie. Omdat ons seker goed net toelaat in hierdie seisoen. Wanneer dit vir ons voel, God is miskien bietjie afstand van ons, distant van ons, dan gaan ons uit ons eie uit en maak ons ore toe. Ons maak ons oë toe, want ons begin te rebelleer teenoor God. En daar is twee redes waarby ek graag wil stilstaan in hierdie gedeelte, wat ek glo dat
dat die oorzaak is baie keer van hoekom ons God nie hoor nie. Hoekom ons om nie sien nie. En vanavond sê ek nie geliefdes dat dit die enigste redes is nie, daar is welke redes ook al. Maar ek glo dat Jesus hier so spesifieke goed aangespreek het, wat eintlik so eenvoudig is. Maar ons fokus baie keer so op dit wat Jesus gesê het, hier in die gelykenis, en ons vergeet dat hoekom hy dit gesê het. En partykeer het ons nodig om dit ook te verstaan. Die eerste punt waarby ek wil staan is, ons verhard ons harte. Ongelukkig wanneer ons in 'n situasie is wat te lank aanhou vir die uitkomst om ons deel te word, of dit vat te lank vir die deurbraak om te kom, is ons as mens so geneig om ons harte te verhard. Sodra ons iets nie verstaan nie, dan neem ons daar die mentaliteit aan dat dit net nie vir my bedoel is nie. As iets nie vir my sin maak nie, dan los ek dit eerder as wat ek gaan probeer moeite doen om agter te kom wat is fout. Dit is of hoekom ek dit nie verstaan nie. Dit is half wat ek van die disippels waardeer. Hulle het die vrymoedigheid gehad om na Jesus toe te gaan en gesê, Jesus, ek verstaan nie hoekom u dit doen nie, verduidelik. Die disippels kon gekies het, dit was net nog 'n gelykenis wat ons nie verstaan het nie, ek gaan nou regtig nie na die volgende een toe gaan om te luister nie, en ek gaan regtig nie moeite doen om uit te vind wat Jesus nou probeer sê het nie. Sien, ons verhard ons harte baie keer so vinnig. Ons maak ons harte soms so hard teenoor die stem van die Here dat ons oë doelbewus sluit. Ons maak ons ore doelbewus toe. Hoeveel keer moes God met sy volk gepraat het oor hulle harte wat verhard het? Hoeveel keer? Die Ou Testament is deurtrek daarvan. Oor God se volk, sy gekose mense, wat net hulle harte verhard het. Dit is nie moeilik om ons as mens se ore of oë toe te maak vir God nie. Glad nie. Hoekom sê ek so? Vat byvoorbeeld 'n kindjie. Jy sê vir hom, moenie jou hand op die plaat sit nie, dis warm. Van julle is nog baie liefdevol, shushu warm, nie vat nie, shushu warm. Kind gaan nie vir jou luister nie, dit klink of jy vreeslik mooi praat en jou probeer entertain. Die plaat is warm, moenie aan het vat nie, jy gaan brand. Luister die kind? Dis asof hy het dowe oorgooi, jy bestaan nie eers in die vertrek op daai oomblik nie. Ek onthou, my jongste boetie, wat 10 jaar jonger is as ek, was op daai stadium nog verskrikkelijk klein gewees. Hy het nog doek gedra. En het net so begin loop, en ons het by mense gaan kuier in die gemeente, en hulle het vetplantjies gehad op die stoep. Maar hierdie vetplantjies het sulke lekker wille dorings gehad. En die tannie sê vir hom, Sam, moenie vat nie, jy gaan seer kry. Seker 4 of 5 keer, Sam luister net nie. En ek sê toe vir die tannie, Sam is weer op die stoep by die plantjie. Sy sê, hy wil nie hoor nie. Sy ore het baie vinnig oopgegaan deur sy hande. En hier is die ding, baie keer wanneer hierdie kinders of brand, of seer kry, of die nagevolge moet dra van dit wat hulle nie wou hoor nie, vir wie is hulle kwaad? Nie vir hulle self nie. Hulle is kwaad vir jou wat gesê het, hulle moet dit nie doen nie. En hoeveel keer werk ons nie met God ook so nie? Die Heilige Gees is so getrou, geliefdes, om met ons te praat, om ons te lei, om ons te wys, om ons te leer. Maar wat doen ons? Ach, dit kan toch nie die stem van die Here wees nie. Dit kan toch nie die Heilige Gees wees wat besig is om met my te praat of my te probeer waarsku oor iets nie. Dit kan toch nie hy wees nie. Wat gebeur? Ons maak die verkeerde besluit.
wat dan? Dan draai die nagevolge daarvan. Dan blijf je elke een beetje langer in die woestijn as wat jy moes. En dan vir wie is ons kwaad? Nie vir arme ek wat nie geluister het nie. Ons is kwaad vir die Here. Jy sien, God praat baie keer met ons oor sekere ding. Hy vra van ons sekere goed en ons gooi net 'n doewe oor. En in die gelykenis praat Jesus van 'n 160-30-voudige oes. Wanneer hierdie oes skielik nie meer in ons lewens is nie, wie blameer ons? Here, waar is U? Waar was U oor het toe ek gepraat het? Sien, ons word dan soveel keer kwaad teenoor God. En intussen tyd was dit eintlik net ons wat rebels was. Die tweede ding waarby ek wil stilstaan wanneer ons God nie sien of hoor nie, is dit omdat ons so selfregverdigend is. So selfregverdigend. Ons eien onsself soveel goed toe. Dit is okay as ek sekere goed doen. Dit is fyn as ek dalk 'n verkeerde besluit gemaak het, want God se stem is mos nie meer vir vandag nie. So, dit is okay as ek 'n verkeerde besluit gemaak het, as ek uit God se wil uitbeweeg het vir my lewe, want ek weet nie wat is God se wil vir my lewe nie. Dit is okay as ek bietjie van die pad afgaan, want jy weet, die Here se genade is mos genoeg. Ek het hoeveel keer al gehoor in die tyd wat ek met jong mense werk. Maar die Bybel sê dan, beproef alle dinge en behou die goeie. Genade ons. Dan voel het ek kan jou in stikkies opsny en ek weet nie wat als doen nie, vir wie wat voer nie, maar selfregverdiging is eintlik so 'n vieslike ding. Jesus sê hierso in vers 15, Ja, die hart van hierdie volk het verhard en hulle hoor swaar met hulle ore en hulle het hulle oë toegemaak. Nie, hulle sukkel om te hoor nie, nie hulle het blind geword nie, hulle hoor swaar met hulle ore en hulle het hulle oë toegemaak, sodat hulle nie dalk met hulle oë sien en met hulle ore hoor en met hulle hart begryp en tot bekering kom nie. Hulle het dit self gedoen. Sien, ons regverdig alles wat ons doen. As daar iets verkeerd is wat ons doen, ons regverdig dit. As iemand skinder, ons regverdig dit. As iemand verkeerd doen, ons regverdig dit. As iemand in sonde lewe, ons regverdig dit. Wanneer iemand steel, ons regverdig dit. As iemand jok, regverdig ons dit. Jy sien, ek dink ons het op 'n plek gekom wat in plaas daarvan dat ons verantwoordelikheid neem vir ons sonde, het ons selfregverdigheid opgeneem. In plaas daarvan dat ons erken, Here, ek het droog gemaak, help my, vergewe my, sal ons eerder, maar almal doen dit. En hier is die hartseer ding, ons gebruik skrif so uit konteks uit om die situasie te pas, sodat ons regverdig kan wees deur dit. Dink jy dat daar enige oes of vrug kan wees in 'n land waar bossies of onkruid nie gedood is nie? Jesus praat hierso in die gelykenis. En hy sê, van die saad het tussen dorings en dissels geval. Tussen onkruid geval. Wat het gebeur toe die tyd reg was vir die oes om opgelewer te word? Het die onkruid die oes versmoor. Dit is wat gebeur wanneer ons selfregverdig is. Wanneer ons selfregverdigheid in ons lewens toelaat, is dit wat gebeur. Ons deel nie met die sonde nie. Ons deel nie met die verkeerde nie.
En wat gebeur? Dit smoor ons. Dit maak ons dood. Sien, dis die ding van selfregverdigheid. Dit neem ons leven so oor, sonder dat ons het agterkom. En as gevolg van ons selfregverdigheid, sorteer ons nie die sonde in ons lewens uit nie, en dit raak so groot, dat God op die einde van die dag nie meer 'n realiteit vir ons is nie. En jy hou aan om dit toe te laat, en toe te laat, en toe te laat, en toe te laat, en toe te laat. En op die einde van die dag, word ons skuldig daaraan, dat ons sondig teenoor die Heilige Gees. En is die enigste sonde wat nie vergewe kan word nie. So die Here praat eintlik baie hard en baie duidelik hier. My kind, as jy eendag saam met my in die paradys wil wees, as jy saam met my in die hemel wil wees eendag, het jy nodig om jouself regverdigheid te stop. Met die sonde te deel, op te hou trots te probeer wees oor wat jy doen, die dorings, die dissel, die bossies uit te haal, sodat jy wel vrug kan dra, sodat jy wel vrug kan beleef. Want as ons gaan aanhou daarmee, sondig ons in die Heilige Gees. Nou moet jy miskien vir my vra, maar hoe kom ek hier uit? Hoe maak ek dan weer my ore oop? Hoe maak ek weer my oë oop? As ek dan nou trek waar ek trek, hoe hoor ek weer die stem van die Here? Hoe begin ek weer verstaan? Die antwoord is eenvoudig. Dit is in die laaste gedeelte van vers 15. Ek gaan weer vers 15 lees. Ja, die hart van hierdie volk het verhard en hulle hoor swaar met hulle ore. En hulle het hulle oë toegemaak sodat hulle nie dalk met hulle oë sien en met hulle ore hoor. En met hulle hart begryp, hier is die antwoord, en tot bekering kom, en ek hulle gesond maak nie. Sien, die kerk is vol, en as ek hierdie volgende uitspraak maak, sê ek het met die grootste liefde, en ek vra dat die Here my genadig sal wees, maar die kerk sit vol halwe bekeerlinge. Die kerk sit vol halwe bekeerlinge. Ons het nodig om te sterf tot onsself. Ons het nodig om tot onsself dood te gaan. Dis wat het beteken om die kruis op te neem, op te tel en God te volg. Wanneer sal God hierdie mense gesond maak? Wanneer sal hy vir hulle deurkom? Wanneer hulle bekeer. Wanneer jy wegdraai van dit wat verkeerd is. Wanneer jy wegdraai van jou ou natuur. Van jou sondige natuur. So hier is die ding, wanneer God praat, luister. Moenie 'n dowe oor gooi nie. Geliefdes, ek wil regtig nie snaaks wees nie. As jy in verhouding staan met die Here, hy praat so duidelik. Partykeer dink ons, dit is ons gedagtes, of ons dink partykeer, dit is ons eie vlees wat besig is om te praat. Maar kan ek vir u sê, geliefdes, die Heilige Gees openbaar goed aan sy kinders. Hy openbaar aan ons wanneer iets verkeerd is. Hy openbaar aan jou wanneer daar iets in jou lewe is wat nie daar hoort nie. Hy doen. En dan denk ons nie, dit is net my verbeelding. Die Heilige Gees is so getrou en regverdig om ons te wys. Selfs vir mense wat lank op die pad is saam met die Here. Die Heer het al hoeveel keer vir my goed kom deel, dan is dit klein goedjies wat ek al van vergeet het. Dan vraag ek Heilige Gees,
as daar enig iets is tussen ons. Enig iets wat maak dat daar een blokkade kan wees vir u om te werk, om praat met my. Al is dit nie eers my skuld nie. Al was dit nie eers iets wat ek gedoen het nie. As die Here vir my sê, my seun, hierdie, ek repent eerder van iets, en maak seker, dit staan nie tussen my en God nie, as wat ek self regverdig en so, ek het dit nie gedoen nie. So met ander woorde, hou op om te rebelleer teenoor God. Hou op om jou hart hard te maak teenoor hom. Om op te hou om self regverdigend te wees oor die sonde wat verkeerd is in jou lewe. So hier is die ding, wanneer God praat, luister, moenie net hoor nie. Daar is 'n rede dat God vir jou sê, hierdie is nie reg nie. Hoe luister ek? Dis eenvoudig. Wees gehoorsaam. Doen dit. Moet nie net kyk nie, maar sien. Hoe sien ek? Acknowledge of erken wat God doen. Gaan dit moeilik? Sien reeds die seën van God wat betrokke is. Sien reeds God se seën wat teenwoordig is. Ja, maar dit gaan nou verskriklik en geliefdes, ons het soveel, soveel om verdankbaar te wees. God se seën hang nie af van hoe ons voel nie. Partykeer is ons in 'n woestyntydperk en partykeer sukkel ons om God se seën te sien. Want ons harte word hard. Maar kan ek vir u sê, in die woestyntydperk is dit seker een van die beste plekke waar een mens God se seën kan raak sien. As jou hart nie verhard word nie. As jou oë oop bly om te sien. Hoe bekeer ek en is ek nie meer regverdig nie? Lê jou lewe neer en gaan dood tot jouself. Nie meer van, ja, maar my, die eie ek. Nie meer van, maar dit mense kom my te na nie. Nie, maar dit gaan so met my. Nee, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor my nie. Ek wil graag afsluit, soos jy besig is om by die huis ook die nagmaal elemente gereed te kry. Sien, Jesus het geweet dat het maklik is vir ons om in ons harte hard te word. Hy het geweet. Hy het geweet dat ons soms 'n dowe oor sou gee of 'n blinde oog sou gooi. Hy het deur geskiedenis gesien. Hy het geweet dat ons blind en doof sou word op 'n stadium. Hy het geweet dat ons ook soms selfregverdigend kan wees en ook kan rebelleer. Tog het hy dit steeds moontlik gemaak, dat ons die oes van 160-30 kon geniet. Nog steeds het hy dit vir ons moontlik gemaak. Steeds het hy moontlik gemaak, dat ons sy stem kan hoor, en dat ons kan sien, wie hy is. En wanneer ons vanaand aan die nagmaal gaan deelneem, geliefdes, is dit eintlik so groot voorreg wat ons het om reg te kan maak. Ek is die eerste een. Wat bereid is om te sê, Here, nie net bereid is nie, dalk is ek die eerste een wat het moet doen. Te sê, Here, vergewe my vir waar ek doelbewus my oor toegemaak het. Vergewe my waar ek doelbewus my ore toegemaak het. Vergewe my waar ek doelbewus teenoor u gerebelleer het. En om te vra vir sy genade en te sê, Here,
kom maak weer my oë oop. Kom maak weer my ore oop. Here, dat ek sal begryp, dat ek sal verstaan. Here, ek wil U nie mis nie. Ek wil U nie mis nie. Ek wil nie hierdie aksies hê in die gees nie. As die Here iets my kant toe bring, wil ek dit kan vang. As die Here iets my kant toe bring, wil ek dit kan snap, ek wil dit kan verstaan, ek wil dit kan toepas, ek wil dit my eie kan maak. Maar vir dit om te gebeur, het ek nodig dat my oë oop sal wees, dat my ore oop sal wees. En geliefdes, ek wil u uitnooi om nagmaal te neem en net vir 'n oomblik stil te word voor die Here. Te vra, Here, waar is daar in my lewe plek waar ek 'n dowe oor gooi? Waar is daar in my lewe plek waar ek 'n blinde oog wys, Here? Waar is daar waar ek teenoor U rebelleer? Miskien is ek self regverdigend oor goed in my lewe. Here, wys my dat ek daarvan kan klaarmaak. Dat ek dit kan afhandel en kan afsluit. So geliefdes, jy is so welkom om op te staan en dan nagmaal te neem. En ook so vir u wat by die huis is. Miskien is daar iets in jou lewe wat die Heilige Gees op hierdie oomblik vir jou openbaar. Wat die Heilige Gees op hierdie oomblik op jou hart druk om van ontslae te raak. Ek wil u uitnooi geliefdes, wees gehoorsaam daaraan. Bely dit voor die Here, bring dit op by sy voete, bring dit onder die bloed van die lam, sodat u ook die vrymaking kan beleef wat ons porsie is en ons deel is. Hemelse Vader, soos wat ons vanaand die bloed drink, of die Seun se bloed drink, die Seun se liggaam benut, Here, vra ek dat U ons sal kom genadig wees. Here, dat U ons sal kom wys waar is daar ons lewens wat nie vir U aanneemlik is nie. Here, wat maak dat ons doof word, dat ons blind word, vir dit wat U met ons probeer deel. Heer, ons wil vanaand sonde kom bely. Heer, ons wil kom ekskuus sê vir dit wat ons doen, wat vir U nie aanneemlik is nie. En Heer, soos wat ons vanaand die nagmaal gebruik, wil ons lewens opnuut vir U kom neerlê. Here, wil ons opnuut die kruis kom optel en sê, Here, ons wil U volg. Met elke tree wat ek gee, met elke daad wat ek doen, met elke woord wat ek spreek, Here, wil ek dit doen as U kind. En Here, as daar enigszins iets mag wees wat ek nodig het om van te bekeer, as daar iets is wat ek nodig het om te bely, wat ek miskien as nietig beskou en kleinlik beskou, Here, kom wees getrou en wys my. Here, dat daar niks, maar niks kan wees tussen my en U nie. Niks wat ons verhouding mag beïnvloed of belemmer wat nie van U af is nie. En saam met dit, Here, ontvang ek U genade.
Saam met dit sê ek dankie vir die werk wat Jesus my aan die kruis gedoen het. Sê ek dankie vir die wonderdaad, hierdie groot liefdesdaad wat U teenoor ons bewys het. Ons eer U groot en heilige naam. Amen. Amen. Geliefdes, baie baie dankie dat U hier was vanaand. Dankie ook dat U die moeite gedoen het om in te skakel en ook op so 'n manier deel te wees van die diens. Die kerk se nommer sal ook op die skerm verskyn en as U enige gebedsversoeke het wat U graag wil hê ons saam met U voor kan bid, asseblief stuur dit en ook vanaand hier as daar enige gebedsversoeke is, ons wil so graag saam met jou bid. Maar geliefdes, mag jy geseënde week hê verder. Mag die Here ons behoed en bewaar, mag hy sy aangesig oor ons verhef en aan ons vrede gee, totdat ons weer by mekaar kom in Jesus se naam. Amen.